Vandag gesels ons graag met jou oor huweliksgeluk in saamgestelde gesinne. 'n Gelukkige huwelik kan die beste ervaring aan hierdie kant van die hemel wees. Maar om 'n huwelik te laat werk is nie altyd kinderspeletjies nie, veral nie 'n huwelik in 'n saamgestelde gesin nie. Wat is 'n saamgestelde gesin? Wanneer twee mense trou en een of beide van hulle het kinders uit 'n vorige huwelik of verhouding, vorm 'n saamgestelde gesin. Dit word ook soms 'n hersaamgestelde gesin of stiefouergesin genoem. Nou, sukses in 'n eerste huwelik hang nogal baie af van twee mense se vermoë om verhoudingsboublokke in plek te kry en dit suksesvol te onderhou. Kommunikasie, konflikhantering, liefdesbetoning, romanse, seksuele intimiteit, geestelike intimiteit, bevrediging van mekaar se kernbehoeftes en spanwerk is maar 'n paar van hierdie belangrike verhoudingsboublokke. In 'n saamgestelde gesin is hierdie verhoudingsboublokke ook nodig, maar daar kom 4 baie belangrike addisionele verhoudingsboublokke by wat nie geld vir 'n eerste huwelik nie. Hierdie 4 ekstra verhoudingsboublokke wat nodig is vir huweliksgeluk in 'n saamgestelde gesin is: eerstens, die hantering van kinders in 'n saamgestelde gesin. Tweedens, die hantering van mekaar se ekse en ekse se familielede. Derdens, die hantering van finansiële uitdagings eie aan 'n saamgestelde gesin. En vierdens, die hantering van emosionele bagasie. Statistiek in meeste westerse lande sê dat die egskeidingssyfer vir eerste huwelike ongeveer 60% is. Vir tweede huwelike is dit nader aan 75% en vir derde huwelike is dit byna 85%. Ons glo dat die waarskynlikheid vir egskeiding toeneem as gevolg van hierdie 4 addisionele verhoudingsboublokke wat suksesvol gevestig en onderhou moet word. Huweliksmaats wat belangstel in huweliksgeluk binne in 'n saamgestelde gesin sal dus nie skroom om moeite te doen met hierdie 4 ekstra verhoudingsboublokke nie. Een manier om te begin om huweliksgeluk in 'n saamgestelde gesin te verbeter, is deur ons saamgestelde gesin evaluasie te doen. Kyk gerus op ons Beter Verhoudings webwerf in die winkelopsie. Die evaluasie sal jou help om te bepaal watter een van die 4 belangrike verhoudingsboublokke eie aan saamgestelde gesinne die swakker skakel in die verhouding is. En dit gee ook 'n plan van aksie wat help om huweliksgeluk op die regte manier te begin verbeter. Aan die einde van hierdie kort geselsie wil ons jou nooi om ook te registreer vir ons e-kursusse, sodat jy die volledige huweliksgeluk in 'n saamgestelde gesin kursus per e-pos kan ontvang en dit op jou eie tyd kan deurwerk. Hierdie volledige kursus bestaan uit 4 lesse en in elke les bied ons perspektiewe, antwoorde op vrae, wenke, huiswerk en Bybelstudie. Les 1 behandel onder andere hoe 'n mens kinders in 'n saamgestelde gesin moet hanteer. Les 2 gaan oor hoe 'n mens mekaar se ekse en ekse se families moet hanteer. Die derde les handel oor finansies binne 'n saamgestelde gesin en die vierde les gaan oor hoe 'n mens emosionele bagasie uit 'n vorige huwelik kan hanteer. Tot volgende keer. Pas mekaar op en geniet mekaar.